Onthou jy hoe besonder was die beeld van Jesus wat vir ons voorgehou was in Kolossense 2 vers 13 tot 15. Jesus het jou skuldbrief en die wet wat dit voorskryf teen die kruis vasgespijker sodat jy nooit weer skuldig sal wees nie. As jy in Jesus glo. Maar hy het verder gegaan. En in sy hemelvaart wat ons vandag vier, het hy dan juist die wet en die engele wat God se wil vir ons kom oordra het in die Ou Testament, het hy kom bewys as minderwaardig. Hy is groter en heerliker as dit. En het dit as ondergeskik aan hom ontbloot. Dit was ons vorige preek gewees uit Kolossense uit. Kolossense 2 vers 13 tot 15. So waar laat dit jou en my nou as ons met Jesus in ons lewe en van ons ou mens besny deur hierdie magtige werk van Christus voortgaan met ons lewe nadat ons tot 'n inkeer voor God gekom het, nadat ons deur God gered is, deur Christus gered is. Hoe leef ons nou? Wat is die eise wat op jou gestel word? En dit is hier waar Kolossense soos 'n pendulum begin swaai. Ons het nou die teologie agter Paulus se brief geleer, wat hy oor Christus sê in hoofstuk 1 en hoofstuk 2, en nou swaai die pendulum. Wat beteken dit vir ons as mense, as Christene? Wat word van jou verwag? En hierdie week het ek en Stefanie so verwagtinge op verskeie maniere gesien. Eerstens het ek en sy gaan stap. Ek hoop ek mag dit sê, ek het nog nie vir jou gevra nie. En ons besef, ons is besig om te praat oor wat kan ons, hoe kan ons vorentoe beweeg in soedoring? En nou begin jy vir jouself verwagtinge skep. En ons is daar bult op met die honde en gepraat en bult af het ons gekom en ons was vies vir mekaar gewees. Want ons het verwagtinge gehad wat ons nie vir mekaar kon vervul nie. Maar dit gaan verder. In die week het ons 2 van hierdie reëlboeke gesien wat vir jou voorgehou word. En die eerste ene het ons gesien met wat 'n persoon kon voorstel. Die Torah is dan nou juis vir ons uitvoerbaar, omdat Christus dit vir ons moontlik maak. Die wet kan ons nou nakom. En ons kan dit dus dan nou volg om meer guns te kry by God. Jesus is ons nou aan die regterhand van die Vader, so ons wil net nog meer sy wet toepas, om nie uit te mis nie, op ons verhouding met hom nie. En jy begin 'n vrees optel, dat daar meer nodig is, as net om met jou mond te bely en met jou hart te glo, dat Christus jou verlosser is. En dan kom dit heel uit die ander oortyd ook, uit 'n heel ander oortyd kom daar iets aan wat baie meer subtiel voorgestel word. Hierdie persoon verklaar op Hemelvaartdag. Op Hemelvaartdag vier ons sy krag om te transcendeer. Nou, daai woord ek het sommer begin giggel toe ek daai woord hoor. Wat beteken transcendeer?
Jouself verhoog. Verbeter. En dit klink so aanloklik. Ek kan deur hierdie krag oefen, deur hierdie krag te beoefen, kan ek nader aan goddelikheid kom. Ek kan myself ontwikkel tot 'n beter wese. Sekerlik niks verkeerd daarmee nie. Maar jy kom agter die persoon glo ook nie regtig Jesus het opgestaan en opgevaar nie. En daarom is al hierdie wat ons aan glo, wat ons vir onsself sê 'n werklikheid, die werklikheid is, eintlik maar net 'n mite om ons te motiveer om beter mense te wees. En is asof die persoon onseker is of hy 'n beter mens kan wees. Onseker is oor God of God regtig kan red. Is hierdie vrese en onsekerhede geldig? Wat het ek werklik nou in my geloof nodig om vorentoe te leef met Christus? En weer eens kom Paulus met 'n antwoord wat ons vry in Christus maak. Kom ons lees saam. Kom ons lees Kolossense 2 vers 16 tot by vers 23. Kolossense 2 vers 16. Moet dus nie dat iemand julle oordeel oor wat julle eet of drink, of oor 'n fees, of 'n nuwe maansfees, of 'n Sabbat nie. Hierdie dinge is net 'n voorafskaduwing van dit wat aan die kom was, maar die werklikheid is Christus. Moenie dat iemand wat aandring op selfvernedering en die aanbidding van engele en wat hom verdiep in visioene wat hy gesien het, julle van die prys beroof nie. As gevolg van sy sondige aard, dink hy sonder rede baie van homself. En hy hou nie vas aan die hoof nie, uit wie die hele liggaam ontwikkel, ondersteun en saamgebind word deur gewrigte en spiere met groeikrag wat van God kom. Nuwe lewe in Christus. Okay, daai nuwe lewe in Christus is net die opskrif, hoor. Dit is nie deel van die Bybel daai nie. As julle vers 20, as julle saam met Christus die kosmiese elemente afgesterf het, waarom is julle, asof julle nog as deel van die wêreld leef, steeds gebonde aan voorskrifte soos moenie daaraan vat of proe of raak nie? Dit is alles dinge wat deur gebruik tot niet gaan en gebaseer is op mensgemaakte voorskrifte en leringe. Hoewel die voorskrifte met hulle self opgelegde dienspligte, godsdienstpligte, gefeinste nederigheid en liggaamlike kastyding die skyn van wysheid het, is dit heeltemal nutteloos, maar dien tot bevrediging van die sondige aard. Ons het 2 vrae wat ons wil beantwoord vanoggend. Die eerste vraag is, wat laat jy toe in jou geloof van buite, wat jou van buite af kan manipuleer? Jou geloof. Ons praat hier van 2 goed. Daar's 'n oordeel oor of 'n aandring by jou van 'n maatstaf in die plek van Christus as jou verlosser. Of 'n byvoeging by Christus as jou verlosser. En hierdie oordeel vind ons
in vers 16 en vers 17 en vers 21, vers 23. En dit maak staat op een of ander voorskrif. Kom ons lees hulle. Moet dus nie dat iemand julle oordeel oor wat julle eet of drink of oor 'n fees of 'n nuwemaansfees of 'n Sabbat nie. Vers 21. Moenie daaraan voet vat of proe of raak nie, is die voorskrif. Vers 23. Wel hierdie voorskrifte met hulle self opgelegde dienspligte, godsdienspligte. Dis voorskrifte wat in jou gehou word. Soos eet of drink. Ou-testamentiese wetsfeeste wat vir jou voorgehou word. Jy moet dit doen. Feeste om die maand aan te kondig. En die Sabbat nakom. Nou, hierdie was typiese asketiese of kosher voorskrifte. In die Joodse geloof was dit die kosher voorskrifte. Hulle het 'n stel vir hulle self, is dit tradisioneel stel wette opgestel oor kos. Aan die ander kant was dit die asketiese filosofie wat vir hulle self voorgestel het om hulle self te weerhou van sekere goed. So dit is so 'n mengsel. Dis Griekse filosofiese riglyne of Ou-testamentiese rigtingwysers wat eintlik na Jesus se rol in die toekoms verwys as hy kom. En nou het hy gekom en is vervul. Dit is skaduwees wat nie die werklikheid kan vervang nie, maar net 'n beeld was van wat gaan gebeur. En hierdeur kom daar 'n poging tot 'n beheer oor jou. En navolging wat aan jou vereis word, en dit lei tot skuldgevoelens. Maar dit is vals skaduwees wat nie meer geld nie. Dan is daar in vers 18 en vers 23 ook die aandring op 'n verhoogde eksklusiewe bewustheid van God deur nuwe lewenstyle en nuwe geestestoestande. Kom ons lees vers 18. Moenie dat iemand daarop aandring, selfvernedering en die aanbidding van engele en wat hom verdiep in visioene wat hy gesien het nie. Hy dring aan. Vers 23, sy tweede helfte. Hierdie geveinsde nederigheid en liggaamlike kastyding wat die skyn van wysheid het. En die poging hier met hierdie aandring is om jou geloof te vergeestelik. Eers het ons nou gesien die voorvereistes, dit is om jou geloof te verwetties. Jy moet hierdie stel reëls nakom. Nou is dit op 'n ander vlak. Nou sien ons hoe jou geloof vergeestelik word. Hy praat hier van 'n verwaande selfvernedering en 'n kastyding of 'n straf, sodat jou leefstyl menslik opofferend lyk. Jy gee op. En jy streef om engele of hemelse wesens na te volg. Jy wil meer soos hulle wees. En dit moet alles lei na eksklusiewe insigte oor God, soos ons dan ook vind in visioene.
Ek weet iets wat jy nie weet nie. Dit is selfopgelegde godsdienstplig. Dit is gebaseer op valse nederigheid en selfdissipline. En die verwaandheid daarvan lê daarin, dat iemand kan dink, hierdie tipe gedrag het ewigheidswaarde. As jy net daai reeltjies nakom, of as jy net op 'n geestelike, meer gedissiplineerde vlak beweeg, dan het jy daardeur ewigheidswaarde tot jou geloof bygedra. Dis die redenasie. Dink maar terug aan ons 2 voorbeelde wat ons gegee het. En Paulus se antwoord is baie duidelik in vers 22. Dit is alles dinge wat deur gebruik tot niet gaan en gebaseer is op menslike voorskrifte en leringe. Dit sê nie 'n woord oor Christus nie. Dit gaan nie staande bly nie. Dit gaan tot niet gaan. Wat het jy daardeur bereik? En Paulus is ernstig hieroor. Hy kom in vers 23 se einde, en dan sê hy daar so, maar dit dien tot bevrediging van die sondige aard. Dit voed net 'n mens se sondige aard, jou sondige natuur. Want jy wil rebelleer, jy wil teen God opstaan, en jy wil hom in die oë kyk. En dit vermy die werk van Christus. Want anders moet jy erken, jy het nog nie die verlossingswerk ervaar in 'n spesifieke area van jou lewe, of enigsins nie. Nou, dit is nou alles goed en wel, en dit bring ons by ons tweede vraag uit. Dis hoe dit vir hulle gelyk het. Maar hoe lyk dit vir ons vandag? Wat sien ons daar? Vir Paulus se era was hierdie mengsel van ou feeste en tradisies en mystieke invloede van die omgewing, wat ons alreeds geleer, daai mystieke invloede van die son, die vuur en alles wat nou kragte het, wat jy water, wat jy moet navolg. Jy kan dit vir jouself neem. Jy moet dit erken. As ook daardie leefstyl notas waarvan ons laas gepraat het, daai filosofie wat eintlik nie werklik goeie filosofie was, dit was sulke soundbites het ons gesê, dit was sulke stellingkies gewees oor die lewe, en jy moet dit net nakom. Dit is alles die norm van die tyd by Paulus hulle. Dis hoe hulle hulle lewens uitkyk gehad het van mense. Ons het heelwat al hoor te sê gehad. Dit was die manipulasie en die uitkyke soos volg die Joodse feeste, die kultuurtradisies wat dit sogenaamd, want dit bou sogenaamd die familie op, selfhelpfilosofie, waar jy jouself mee kan verbeter, of waar jy moet oplet na tekens en nommers wat jou moet lei, of gevoelens dat die Here jou in 'n taal of 'n visioen gegee het, wat jou spesiaal maak.
Maar in 'n sekere opsig is dit alles kantlyn notas. Want ons dink nie eintlik meer so in baie opsigte nie. Ons lewe al in 'n postmoderne kultuur. Ons weet nog nie eintlik heel wat dit beteken nie, maar ons is nie eens meer postmodern nie. Ons het al aanbeweeg. Die ouens probeer nog uitfigure, okay, wat is ons nou regtig nou? Maar daai kultuur het ons geaffekteer of ons dit wil weet of nie. Waar dat 'n raamwerk van sosiale druk in hulle tyd was, leef ons in 'n era van hoë individualistiese vryhede. Jy is vry om te doen net wat jy wil. Hoe word ons versoek deur ons eie era se tema, se ankers van hierdie individualisme en van vryhede wat ons so ervaar? Hoe affekteer dit ons? 'n Groot tema daarvan is my waarde hang van myself af. En as ek dus 'n vals beeld daarvan het, en ek val in my eie beeld wat ek het, dan gryp ek na iets wat my moet stabiliteit gee. Byvoorbeeld, ek val in my verhouding met my vrou. Of ek val om beheer te kry oor my omstandighede. Dit voel vir my buite beheer. Ek val in selfdissipline. Ek val om my eie standaard wat ek vir myself gestel het te handhaaf. Of ek voel dalk ek is net nie vervuld nie. Dit wat my moet vervul, ontwyk my. Hier is ons probleem. Ons het almal 'n vals beeld van jou eie waarde. En ek moet die heeltyd meet of ek kwalifiseer. Daai twee goed. My beeld is vals en ek moet die heeltyd meet of ek kwalifiseer. En dit lei net tot een resultaat vir ons as 'n moderne mens. Ek voel skuldig. En nou wil ek hierdie skuldgevoel op een of ander manier onderdruk of vermy. Een van die twee. En daarom stel ek ander reëls op vir ander mense sodat ek beter voel. Of ek sê, maar ek het nie nodig om reëls na te kom nie. Ek wil my skuldgevoel reguleer met my eie tipe vereistes wat ek stel, of ek wil my skuldgevoel vergeestelik met my eie regverdigings. Ons is terug by wat Paulus vir ons verduidelik het. Ons wil verwetties of ons wil vergeestelik, ons geloof vergeestelik. Wat is jou skuldgevoel? En waarmee bestuur jy jou skuldgevoel? Want Paulus waarsku baie ernstig. Dit wat jy gaan gebruik om jou skuldgevoel weg te steek of te bestuur, beroof jou van jou prys in Christus.
vers 18. Moenie dat iemand wat aandring op selfvernedering en die aanbidding van engele en wat hom verdiep in visioene wat hy gesien het, julle van die prys beroof nie. Wat se prys? Wat hy voorheen van gepraat het, die vorige keer van gepraat het, die vorige hoeveelheid verse gepraat het, tot ons vanoggend oor gepraat het. Die vasgespykerde betalingsbrief wat Christus namens jou vervul het. Jy is nie meer skuldig nie. Jou skuldbrief is weggeneem. En as jy's op hierdie punt waar Paulus dan ingryp met die evangeliese tydlose oplossing, vers 19 en vers 20. Hy hou nie vas aan die hoof nie, uit wie die hele liggaam ontwikkel het, ondersteun en saamgebind word deur gewrigte en spiere met groeikrag wat van God kom. As julle saam met Christus die kosmiese elemente afgesterf het, waarom is julle, asof julle nog deel van die wêreld leef, steeds gebonde aan voorskrifte? En dan noem hy die voorbeelde. Kom ons kyk weer na Jesus se offer aan die kruis en sy hemelvaart in vers 14 en vers 15. Kom ons lees dit weer. Vers 14, Kolossense 2 vers 14. Hy het die skuldbewys met sy aanklagte teen ons uitgewis en dit vir altyd weggeneem, toe hy dit aan die kruis vasgespyker het. En sy hemelvaart. Nadat hy hierdeur gesagvoerders en maghebbers ontwapen het, het hy hulle in die openbaar tentoongestel, toe hy hulle in sy triomftog meegevoer het. Elke voorwaarde vir geloof is aan die kruis vasgespyker, saam met die skuld wat dit dra. Want dit was skade wees wat jou versoek, terwyl Jesus se beeld in jou werklik is. Jy hoef nie daarna te soek nie. Dis reeds daar. Hy het hulle ontbloot vir wat hulle is. En dit is deur sy hemelvaart bewys. So, waarom leef ons nog gebonde aan hulle voorskrifte? Jy het saam met Christus die gebondenheid aan 'n skaduwee van waarde afgesterf. En jy vind jouself in sy waarde alleen. Daar lê jou waarde. In Christus. Jy is onder geen wêreldse of menslike verpligting meer om waarde te hê nie. Jy's in Christus. En dit is tyd dat ek en jy bely dat ons skaduwees van die werklikheid najag, terwyl ons reeds in Jesus
se werklikheid gewortel is. Die Vader het ons verplaas van die koninkryk van duisternis na sy seun se koninkryk van lig toe. Sterf saam met my vandag in Christus. Dit wat van 'n verbygaande aard is, af. Sterf saam met my vandag in Christus, dit wat van 'n verbygaande aard is, af. Laat dit sterf. Jy leef in Christus. Hy stap elke oomblik as verlosser saam met jou. Jy het niks nodig om saam te bring nie. Vertrou sy leiding wat jou skoon maak en jou vry maak. Jou ware lewe in hom alleen is vir jou gegee. Leef daarin. Nie in die skade wees nie. Kom ons bid saam. Vader, ons is so geneig om na strooie halms te gryp, skadewees te gaan soek, wat ons dink en wat ander vir ons voorstel. Ons nader aan U gaan bring. En dis vals, Here. Ons bely dit vanoggend voor U. En ons vertrou op U Seun, wat deur U Gees in ons woon, om die waarde van Christus in ons te vestig. U waarde. Amen.